Mense, goeienaand. Shabbat Shalom van Frik en Amelia. Mag die vrede van Skepperlewende God van my huis in jou huis intrek. Shabbat is altyd 'n wonderlike geleentheid waar ek en Amelia saamkom en ons gaan die einde van die maand, die laaste Vrydag van die maand, as ek en Amelia weer saam en dan nooi ons jou om saam te sit en om die Shabbat te geniet. Nou Shabbat vir ons is 'n belangrike gedeelte in ons huwelik want onthou net die hele woord van God gaan oor 'n huwelik van Genesis tot die boek Openbaring. Openbaring sê en die Gees kom, ehm hy sê kom, die bruilofsmaaltyd is reg, die bruilofsmaaltyd van die lam is reg. So alles gaan oor huwelik. So ek en my huwelik, ek en my huweliksmaat, ehm um, spandeer tyd met mekaar. Ons ons kies 'n dag en dit is die Vrydag aand wat ons 'n spesiale tyd het met mekaar. En met die lewende God. Ons doen iets anders as wat ons normaalweg doen in die week want in die week is ons besig. Die woord van God sê mos, ses dae moet jy arbei en die sewende dag dan moet ek en jy rus. Nou verlede week, as jy verlede week se se gesprek onthou het, het ons gepraat oor twee belangrike onderwerpe met ander woorde liefde en verhouding. Die liefde wat ek by God kry, gee ek vir my vrou spontaan en sy weer vir my en uiteraard vir die mense om ons en ons het vir mekaar gesê dat hierdie dag, dis die Sabbat, die sewende dag, is lank voor sonde en lank voor die wet reeds deur Jaweh um, ons God, ons Vader, ingegee reeds in Genesis 2. So dis belangrik om dit te weet. So lank voor die wet was hierdie dag reeds 'n geheiligde dag gewees. Onthou jy verlede week se boodskap? So die sewende dag is 'n dag om my en jou 'n verhouding met die lewende God te versterk. So dis 'n dag afgesonderd en uitgesonder as al die ander dae om in te beweeg in 'n waardigheid van God met 'n sinvolle kommunikasie. Nou ek en Amile baie vrydaeande wanneer ons Sabbat het dan dan was ons mekaar se hande, ons was mekaar se voete, ons spreek mekaar vry, ons vergewe mekaar, ons seën mekaar, ek my kinders word geseën. En dan eet ons saam en daai saam eet is natuurlik fenomenaal. En na die saam eet dan bid ons vir mekaar en ons ons gesels net en dit is anders as al die ander aande. So dis 'n afgesonderde dag, 'n dag van kommunikasie. Ek ek bedien baie mense, veral in huwelike en ek kom agter dat die grootste gebrek in enige huwelik is die begin van swak kommunikasie. En mense dis so belangrik om hy kommunikasie met my bruid. Nou ek en jy is die bruid van van die meester Messias, Joshua. En daarom het ons daai kommunikasie lyn aktief hou. Dis hoekom 'n Sabbat vir ons so belangrik is. Dis 'n afgesonderde verhoudingsdag om in te beweeg en sy teenwoordigheid. En ek het afgesluit met hierdie vraag verlede week om te vra: Is ons dan onder die wet en word ons dan nou gered deur werke om onder andere die Shabbat da onhou nou. Kom ons gaan kyk so 'n bietjie wat sê die woord van God en nou kom ons laat toe dat die Bybel homself verklaar. Die gebooie van God, die gebooie van Jahwe. Onthou jy in Eksodus hoofstuk 20 is daar 10 gebooie? En wanneer ons hierdie gebooie lees vir iemand of wanneer ons dit verkondig in die gemeente, dan het niemand 'n probleem om te sê dat ehm um, jy moet die Here jou God alleen dien, hy het jou uit Egipte uit land uitgelei, jy mag geen ander gode voor sy aangesig hê nie en almal sê dis reg. Jy mag nie 'n valse getuienis afgee nie, dis reg. Jy mag nie moord pleeg nie, dis reg. Jy mag jy mag nie ander man se vrou begeer nie, dis reg. En dan kom ons by hierdie gedeelte. Gedenk die Sabbat, dan, dan sê die Here, nee. Julle is onder die wet. So nou verduidelik vir my daai konsep. Die hele wet is ingegee vir my en vir jou om te wandel in God se wee. En mens, dit is belangrik, en dis hoegenaak die swaar nie, dis eintlik baie lig. Dit is eintlik lekker vir ons om op 'n Vrydag aand te sit en baie mense bel my dan vra alof my, "Frik, is jy on net die wet?" Dis sê ek inteendeel. Inteendeel, ons is so vry, ons is so oop en ons het hierdie wonderlike ervaring met mekaar. En en die die een wetgedeelte in Eksodus 20 wat God sê, "Herdenk dit, heilig dit, verwerp ons." Al die ander 9 is oukei. Okay. Maar hierdie een verwerp ons. Nou sê mense vir my, so vrit dan, julle is dan nou gebaseer op werke. So julle julle doen die werke is om salvation met ander woorde vir redding. Sê ek nee, nee. Juis omdat ek gered is deur Yeshua se genade en Vader se liefde, daarom is dit vir my lekker om dit te doen indite onderhou. So dis nie andersom nie. Dis hierdie rede van wie sy genade op ons lewe, sy liefde op ons lewe. Daarom is dit vir my maklik om dit te doen en dis hoëgenaam nie vir ons wetties nie. Dan sê die ander ouens, uh, ek vrak vir hulle nou, "Werk julle dan op so 'n dag?" O ja nee, ons werk gesê ek, maar julle staan onder die werke. Ek is onder die rus. Andersoe ek kom in Vader se teenwoordigheid en ek rus. En dis vir ons wonderlik en ek word vol van sy liefde en sy genade deur sy woord. En ek en Amila het hierdie amazing kommunikasie lyne met mekaar. En julle ouers werk, so eintlik werk julle. En ons is eintlik in die rus. So dis eintlik anders om as wat ons aanvanklik gedink het. Nou wil ek gou met jou praat oor die Sabbat. Sabbat nooi jou eintlik om te rus, om kwaliteit tyd te spandeer met ons Hemelse Vader. Mense nou sê daai mense vir my ja maar die argument is dat elke dag is vir my 'n rusdag en Yeshua sê ek nee nee sy sy woord sê frik vir ses dae moet jy werk en die sewende dag met Here is. So ek rus nie elke dag aan hom nie. Ek is bewus van hom. Ek aanbid hom. Ek vra sy voorsiening, sy leiding, sy beskerming. Ek roep sy ek roep sy aangesig elke dag van my lewe. Maar wanneer dit op 'n Vrydag aankom, dan is my en Amiela se roetine heeltemal anders. Op 'n Saterdag is ons roetine heeltemal anders as die res van die week. Dan spandeer ons tyd met mekaar en ons lees God se woord en ons het tyd nodig om vol te word van hom ek het 6 dae om te arbei en te doen en te maak en te hardloop en ons het nie tyd vir mekaar nie en ons bedien mense in daardie aand vanaand nou waar ek en jy nou sit is dit 'n afgesonderde spesiale 'n buite normale aktiwiteit en ons eer ons Hemelse Vader juis vir dit shabbat ek het vir jou vraag het jy Jahweh lief het jy die verbondsgod lief die god van Abraham, Isak en Jakob het jy hom lief natuurlik het hom lief. Goed, hoe weet hy dit? Ek vra baie keer vir mense dan sê ek, um, meneer, het jy jou vrou lief? Dan sê hy vir my, "Ja, ek het haar lief." Dan sê hy, "Mevrou sê vir my, hoe weet jy jou man het jou lief? Hoe weet jy jou man of jou vrou het jou lief? Hoe weet God? Hoe weet die Skepperlewende God ons het hom lief?" Nou, daai liefde, dit help nie ek sê met my lip ek het hom lief, maar ek doen nie wat hy wil hê ek moet doen nie. Help nie ek sê ek is lief vir die Hemelse Vader en ek lees nie eens my Bybel nie. En ek vier pagan feeste en ek doen alles wat 'n gruwel is in sy oë. Dan gaan hy mos sê maar frik het my nie lief nie. So so ek en jy moet kom op die op hierdie verhouding dat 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 Vader moet sê my kinders het my lief. So daarom hou ons Sabbat vir die regte redes. Ek doen dit nie omdat dit wetties is nie. Ek doen dit nie omdat ek dit moet doen nie. Ek doen dit omdat ek dit wil doen van wie sy liefde, van wie sy genade en van wie die feit hy het my prys betaal sodat ek die gawe het van die ewige lewe. So Shabbat is vir ons 'n liefdesverhouding. Dis hoe genaamd nie vir ons 'n stryd of 'n 'n binding of 'n bandage of enige iets nie. Dis van ons lekker. Dit bring my nie in die ewige lewe nie. Ek wil dit vandag vir jou sê. Dit wat ons doen, het nie is nie die ewige lewe nie. Maar dit seël my en Amelia se liefde vir ons Vader. En dit seël ons verhouding met mekaar, want nou spandeer ons tyd met mekaar en ons spandeer tyd met ons Hemelse Vader. Hoor wat sê 1 Johannes 5 vers 3. Want dit is die liefde tot Elohim dat ons sy gebooie bewaar en sy gebooie is nie swaar nie. Jy kan nou doen op 'n wettiese manier, ek doen dit glad nie. Mense, as ek sien ek moet op 'n Saterdag wat my Sabbat is, moet ek iets doen, dan doen ek dit. Ek gaan nie wetties raak oor hierdie goed nie. Ek doen dit. As ek sien ons het 'n probleem en ek moet mense gaan bedien, dan klim ek in my kar en ek gaan bedien mense. As ek sien ons het 'n probleem wat ek moet uitsorteer en dit kan nie wag nie, dan doen ek dit. Maar wanneer ons tyd spandeer met met die lewende God, dan is dit vir ons lekker. Dis hoe genaap nie vir ons se stryd of enigstens weties nie. Dis 'n rusdag. Ses van die hoof siektes is stresverwant. Ek wil hê jy moet dit vandag weet. Gaan praat met jou dokters, gaan praat met almal in die hospitale. 6 van die hoofsiektes het 'n verband met stres, inspanning en, en daai tipe van ding. So op 'n Vrydag aand en op 'n Saterdag, dan kom ons in ons ons ontsnap eintlik van die week se drama en stres en beklei en moeilikheid en druk en alles. En dis ons Sabbat. En Jahwe het hierdie dag vir die mens gemaak. Ek bedoel, toe hy in die 6de dag my en jou geskaap het op die 6de dag, op die 7de dag het ons gerus. Hy wil lê ons moederus. Hy wil hê ons moet in sy vrede inkom. Hy sê Shalom vrede. Dis waar ons moet wees. Hy het hierdie dag vir ons gemaak sodat ons kan rus op daardie dag. Mense, dit is belangrik, jy moet dit weet vandag. Hoor wat sê Eksodus 31 vers 13. Spreek maar die kinders van Israel en sê: Julle moet sekerlik my sabbatte onderhou want dis 'n teken die feit dat ons op 'n vrydag aand en op 'n saterdag in die teenwoordigheid van die lewende God inkom is 'n teken dat ons is lief vir hom is 'n teken tussen my en julle in julle geslagte sodat die mense kan weet dat ek Jahweh dit is wat julle heilig 'n Sabbat is eintlik die seël van Jahweh se liefde op ons en daai teken is 'n simboliek maar ons daai teenwoordigheid van Vader geniet en ons geniet mekaar se geselskap. Geniet jy nog om Bybel te lees? Geniet jy dit om hom te aanbid? Geniet jy jou vrou? Geniet jy jou man? Geniet jy jou kinders om die tafel? Is dit vir jou lekker? Dit is vir ons 'n wonderlike ervaring. Nou vra ek vir jou, moet ons dit onderhou? Vra ek moet julle dit onderhou? Weet jy ek onderhou dit nie met dwang nie. Dis vir ons So lekker. Dit het ons lewenskom verander. Dit is ek bedoel my vrou kry 52 blessings van my af in 'n jaar. My my vrou bless my vir 52 keer. Dit is 52 weke in 'n jaar. Sy bless my elke Vrydag aan. Dis 'n ander atmosfeer in ons huis. En ons praat oor dinge en ons kommunikeer oor dinge. Dis hoe kom ons so lank getroud is en ek as ek haar moet kies, like haar week kies en sy gaan my week kies want sy weet ek is lief vir haar dieselfde met God. God staan in 'n verhouding met ons. Soos ek verlang na Amelia, so verlang ek na God se teenwoordigheid. Sabbat is nie vir die Jode nie, mense. Hy het dit vir die mens gemaak. Hy het dit nie vir die Jood gemaak nie. Hy sê dit in sy woord. Hy, hy het dit vir die mens geskep sodat hy die mens kan sien sodat ons hierdie dag 'n seën kan ontvang van God af. Word dit sê Jesaja 56 vers 6 en 7. En die uitlanders, ek en jy wat hulle by Yahweh aansluit, met ander woorde, ek maak my lewe oop, ek nooi hom in in my lewe, en nou sulke volger van Yeshua, ek is 'n disipel van Yeshua, ek eer hom, hy het my die gawe gegee van die ewige lewe deur sy genade en deur sy liefde, nie deur werke nie. So dit wat ons doen is 'n teken, is 'n simbool van ons liefde vir hom. En die uitlanders wat hulle by Yahweh aangesluit het om hom te dien, om hom te dien en om die naam van Jahwe lief te hê, weer sy knegte te wees, elkeen wat die Sabbat onderhou of hou, sodat hy dit nie ontheilig nie en kan vashou aan my verbond. Mense, dis die teken dat ek hom liefhet. Daarom spandeer ons hierdie dag aan hom en ons sit die tyd uit en ons probeer met die normale rotine breek om sy naam te verheerlik sodat hy dit nie ontheilig nie. God het dit geheilig. Dis die sewende dag hy het dit geheilig. En hulle wat vashou so aan my verbond, hulle sal ek bring na my heilige berg. En ek sal hulle vreugde laat smaak. Ons het vreugde in ons huis. Ons het vreugde in sy teenwoordigheid. O, oh, as ek sien hoe mense lyk vandag, hulle is in toestand dat hulle die spanning en die stres in die probleme en die druk Ons ontlaai op 'n Vrydag aand, ons ontlaai op 'n Saterdag. Nou sê hy, laat julle die vreugde laat smaak in my huis van gebed. My huis word 'n huis van gebed en die vrede van God daal neer op ons. Hulle brandoffers en hulle slagoffers sal welgevallig wees op my altaar. Want my huis sal 'n huis van gebed genoem word. Oor al die volke, nie net die Here nie, op al die volke. Frik so, dis hoe so kom julle dit vir. Inderdaad. Inderdaad. Wordts Jeremia 31 vers 31 tot 34. Daar kom da, spreek Jaweh, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Wat is daai nuwe verbond? Die die wet van God is op my hart geskryf, nie meer op kliptafels nie. So anderswoorde, ek ek wandel in die gees en die gees van God herinner my. Hey, op 'n Vrydag aand kom is hy teenwoordigheid en loof sy liefelike naam nie soos die verbond wat ek met julle vaders gesluit het toe ek hulle hand gegryp het om hulle uit Egipte land uit te lei het nie nee nie, nie daai verbond nie maar 'n nuwe verbond wat hulle verbreek het alhoewel ek die gebieder oor hulle was spreek Jahwe maar dit is 'n verbond wat ek na die dae met die huis van Israel sluit spreek Jahwe Ek en jy is deel daarvan deur die bloed van die lam wat die volmaakte werk vir my gedoen het op Golgotha. Hy het 'n prys betaal sodat ek en jy die gawe het van die ewige lewe. Ek en jy kom nie in die hemel deur die bloed van die lam, deur sy genade en deur sy liefde nie. Geen werke kry jou in die hemel nie. Net geloof in die seun Jeshua HaMashiach, hy is die weg, die waarheid en die lewe. Maar hierdie wat ons doen, is 'n teken van ons liefde vir Abba wat hy vir ons kom doen het. Dis 'n nuwe verbod. Ek gee my wet in julle binneste, met ander woorde dat die gees van God, die gees van Jahweh woon in my, en ek sal vir julle Elohim bees en jy hulle sal my volk wees. So wanneer Vader sê ek wil vir julle 'n God wees, ek wil vir julle Elohim wees, dan het hy sekere verantwoordelikhede wat hy nakom en wanneer ons sy volk is, het ons verantwoordelikhede om na te kom as 'n teken dat ons het hom lief en daarom dien ons hom op sy perspektief, nie op my perspektief nie. Word wat sê Yeshua oor die gees van God Johannes 14 vers 25 26. Hierdie dinge het ek vir julle gesê toe ek by julle was. Maar die bevryder en die lewegewer, die Heilige Gees wat afgesonderd is, mense, vanaal is 'n afgesonderde aand, ons is afgesonderde mense deur sy liefde en deur sy genade wat my Vader in my karakter autoriteit sal stuur. Yeshua praat met die dissiples dat hy sê, mense, ek gaan weg. Maar ek stuur vir julle die Gees, God se Ruach. Ek stuur dit sodat sy Gees op die afgesonderde mens kan rus sodat my karakter en my autoriteit op julle kom rus om julle alles te leer, hoor mooi, en julle te herinner wat ek vir julle gesê het. So die gees van God honderinderby aan die liefde van Abba en daai liefde is 'n teken waar ons hierdie dag uitsit om in sy teenwoordigheid in te kom. Ek hoop dit maak vir jou sin. En hier is my lekker om met jou te deel. Wat het Yeshua geleer? Markus 7:7 tot 13. Jesaja het reg geprofiteer oor julle. En hy sê julle toneelspelers, ons is vals van karakter, soos geskrywe is in die boek van Jesaja. Hierdie volk eer my met hulle lippe. Dit help nie ek sê Yeshua, Yeshua is op my lippies, maar ek doen nie wat hom behaag nie. Ek doen nie wat God behaag nie. O nee, Fritz. Ehm Jesus is lief vir my, ek is op pad hemel toe, regtig. Werk ek kry nie daar nie. Maar hoor wat sê hy. Hy sê maar julle harte is ver van my. Of. Maar te vergees vereer julle my, hoor mooi, deur leringe te leer van die geboye van mense. As die lewende God sê, hierdie is die sewende dag, dis 'n rusdag. Ek heilig dit. Hy sê gedenk dit en nou verwerp ek dit omdat mense so sê, dan het ek 'n probleem daarmee. Want julle is verwerp die op julle verwerp die opdragte van Elohim, maar julle behou die tradisies van mense. Julle onteer die boodskap, julle onteer my woord van Elohim terwyl hulle van tradisies wat julle begin het en tot vandag toe doen. Hy sê, "Voor die wet, lamp vir alles begin hy, ek heilig hierdie dag en nou kom en hy en sê, gedenk dit." En mense, dis so fantasties, dis so lig. Die Heilige Gees is die gees van die waarheid. Hy ren oor ons om aan Elohim se opdragte te bly. Dis wonderlik. Dis lekker om in dissipline in te te loop in Vader se wil. Om ons alles te leer in terme van lering, te regwysing, oprigting, opleiding om aan Elohim se gebooie en instruksies te wandel. Dis wonderlik. Heilige Gees leer ons om aan alles te wandel, soos meester Messias Yeshua gewandel het teenoor die Vader. Hy sê ek kan ek kan niks doen as ek die Vader dit nie sien doen dit nie. My voetsel is om gehoorsaam te wees aan my Vader. Yeshua sê dit. En nou wil ek dit verwerp. Gehoorsaamheid aan sy instruksies en gebooie is die wat die Gees bedink wat vrede en blydskap is. Ons het vanaand vrede in ons huis. Daar's 'n kalmte, daar's 'n shalom, vrede oor my huis. Want ons doen dit om Vader om Abba te vereer, want hy't hierdie dag gemaak en ons kom rus in sy teenwoordigheid. Hy wat op die Here wag kry. Ek het geweet jy ken hom, nuwe krag. Dit gee krag en autoriteit deur die gemanifesteerde teenwoordigheid wat nou vanaand by ons is. Sy gees is met ons. Ons aanbid hom, ons loof hom, ons prys hom. Ons ons is ons bedien mekaar. Mense, dan gaan julle krag ontvang want die gees van God is by julle. Mense, ek wil hierdie goed met jou deel want Sabbat is 'n teken van ons liefde vir hom. Hy het ons eerste lief gehad met 'n eerste liefde. Kyk hoe naby is die einde. Van Adam tot Abraham is daar 2000 jaar. Dis die eerste dag. Van Abraham tot en met Joshua is 2000 jaar. Dis die tweede dag. Van Yeshua tot nou toe is 2000 jaar. Dis die derde dag. 3 is altyd verbod. Wanneer jy 3 sien, is dit altyd verbod. So ons het vroeg in die môre van die derde dag gelees in ehm um, um, ehm Eksodus hoofstuk 19 waar Jehovah vir Aaron en vir Moses sê hy sê: "Gaan laat julle volk hulle reinig. Want vroeg die môre op die derde dag gaan ek op die berg Sinaï verskyn." Mense vir 6 jaar, 6000 jaar bestaan hierdie aarde. Ons is vroeg in die môre van die 7000ste jaar, die Sabbatjaar. En daai Sabbatjaar is my, na my mening wanneer Yeshua in die wolke gaan kom, die wolke gaan oopskeur en ons gaan hom ontmoet. So wat ons doen op die Sabbat, ons herdenk hierdie dag wanneer hy gaan terugkom in die 7000ste jaar, want dis die 7000ste jaar is die Sabbatjaar da kan ons rus. Dan is al hierdie vroeg en moeilikheid en moeite en siekte en druk en spanning is weg. Dan is ons in sy teenwoordigheid en dis wat ons ervaring beleef op 'n Sabbatand. Sabbat Genesis 2. Van Genesis 2 hoofstuk 1 tot en met 3 maak hy drie keer melding van die sewende dag hoor gee hyso. En Jahwe het op die sewende dag sy werk voltooi. En op die sewende dag het Jahwe gerus van al sy werke. En Jahwe het die sewende dag geseën en dit geheilig. Mense ek en Amelia, maar ek is 'n Bybelvolger. Dit wat in God se woord staan, volg ek. Joshua was 'n volger geweest van die woord. Daarom herdenk ons hierdie dag. Jeshua op aarde, toe hy op hierdie aarde was, het hy hierdie dag geherdenk. Sy disippels het hierdie dag Gereken, op die skerm kan jy sien, Handelinge 17:2, Handelinge 13:44, Handelinge 16:13 en ek gee vir jou Nuwe Testament skrifte, nie Ou Testament nie. Sabbat is 'n aanbidding. Dit gaan oor aanbidding tot die lewende God Abba om Abba te verteenwoordig. Van Genesis 2 tot Openbaring 22 gaan dit oor oor God se instruksies en die perspektief hoe om Vader te dien en om hom te aanbid. Word uitchein Openbaring 22 vers 14. Salig is die. Ek het die woordjie salig vir jou gaan ont ontleed. Salig is die wat sy gebooie doen. Salig beteken ewig geheiligdigtig. Sedelik gelukkig in die hoogste mate gelukkig. Salig is jy vanaand. Shabbat Shalom. Sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en kan ingaan deur die poorte in die stad. Woow, kom aan. Hierdie is natuurlik vrymaking. Hierdie is wonderlik. Jabat, Yahweh, die verbondsgod, die God van Abraham, Isak en Jakob, wil hê dat ek en jy moet gelukkig wees. Hy wil hê dat ek en jy moet in 'n verhouding staan met hom. Ons moet in 'n verhouding staan met mekaar. En mense, jy kan hierdie verhouding net hê in die liefde en die verhouding met die lewende God deur die, die seun Joshua. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Mense, ek kyk rondom my en ek sien mense is soekend. Mense is nie bevredig nie. Mense is ongelukkig. Mense is rusteloos. Hulle is leeg. Hulle het nie vrede nie. Daar's nie geluk nie. Daar's nie harmonie nie. Ek sien dit by baie mense. En vanaand die teenoorgestelde in my huis is die vrede van God tussen my en Amelia. En ons ervaar die rustigheid van Vader se beskerming. En dit is hoe kom Yeshua kom en hy sê in Matteus 11 vers 28 en hy sê kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is en ek sal julle rus gee. Vanaand het ons rus, want dis 'n ander roetine in my huis as die res van die week. Môre Saterdag is 'n ander roetine as die res van die week. Kom na my toe. Almal wat vermoei en almal wat belas is, en ek sal vir julle rus gee. Neem my juk op. Kom in my teenwordigheid. Aanbid my. Ek is die rots, ek is die lewegewer, ek is die bevryder van jou lewe. Kom na my toe. My juk is op julle. Kom leer van my want ek is sagmoedig en nederig van hart en jy sal rus vind vir jou siele mense en dis vanaand se boodskap aan jou so dis hoegenaamd nie vir my en Amela enigsins wetties nie ons onderhou dit nie tot die ewige lewe nie ons geloof in Yeshua deur sy genade sy liefde deur sy bloed is ons gereinig van ons sonde en die gees van god herinner my as 'n teken om vanaand uit te sit om my vader te loof enterprise. Mag jy 'n wonderlike Sabbat aand hê. Mag jy 'n wonderlike rustigheid geniet. Hy sê, "En jy sal rus vind vir jou siele." En dis my gebed vanaand vir jou wat na my luister, dat jy rus sal hê in die tydperk waarin ons nou woon. Mense, baie dankie. Shabbat Shalom. Frik en Amelia Weydeman. Mag die vrede van God met julle wees. Mag julle ervaar die rustigheid in julle siele en mag die spanning in die en die eiena en die angs en die bekommernisse vanaand omgeskakel word in jou huis. En mag die vrede van God wat ons nou ervaar na jou huis toe oorspoel in die naam van Yeshua. En my gees roep uit, haleluja.